Amen, amen. Aan hom kom toe die lof, die eer en die hoogste aanbidding. En dit is hoekom ons hier is. Ons is eintlik hier besig met 'n rehearsal op aarde om te oefen vir die hemel. En daarom sal jy agterkom, ons word al hoe meer gestretch en al hoe meer gestretch. En daarom vra ek vir jou om net saam met my te bid net waar jy is en sê Here, ek wil u woord hoor. En Here, ek maak my hele wese oop vir u woord. Heilige Gees, kom openbaar die woord van Vader aan my, soos wat dit bedoel is, precies hoe dit my ore moet bereik. En dankie Here, dat ek op hierdie oomblik die verklaring kan maak. Ek sit reeds in hemelse plekke, saam met Jesus. My kop is op sy bors. En ek hoor sy hart klop vir my. Dankie Here. Ek ontvang nou. En niks gaan my stop. Om deur die waarheid van Christus Jesus vrygemaak te word. Amen. Amen. Ek wil net eers gou 'n getuienis bring. Wat een aand persoonlik met my gebeur het, toe Dani bedien het by Deel Gloria. Hy sing die song, Lei my, Here, lei my. In die volgende oomblik is dit net so wat ek weggeruk is, en ek sien die wors stopper. En ek kyk hierdie storie so, want dit was altyd... In ons tyd het kinders gewerk in die huis. Jy het nie net gesit en kyk nie. Jy het nie net gesit met 'n attitude en 'n houding nie, jy het maar gearbei. En toe ek het sien, in die anointing van die Heilige Gees en die prompting van die Spirit is so sterk daar, toe dink ek, wat wil die Here vir my sê? En ek onthou, ek kan maar partykeer as prins gewees het. As my ouers nie daar was nie, en die ander moes die dermpie vashou, dan draai ek hy stopper. So dat hulle dit oor moet doen. Want ek wil aan daai kant gestaan het. En ek wou dit nou gestop het, soos wat ek het gesien het. En ek sê vir die Here, Here, wat is hierdie story? Wat probeer u vir my wys uit my kinder daar uit? En die salwing kom al hoe meer oor my, en ek weet nie waar moet ek heen gaan nie, daar nie, ek weet nie, moet ek op die dak klim, ek weet nie, moet ek rondavel toe gaan, en ek weet nie, wanneer toe moet ek gaan nie. In die eerste ou skuilplekkie wat ek na by my kry, is die stoel waarop ek sit, en ek klim onder die stoel in, en ek maak my ore toe, so maak ek my ore toe. Ek wil niks sien nie, ek wil niks hoor nie, ek wil hierdie saak met die Here nou uitsorteer, want sy salwing kan nie so sterk oor my kom, dat hy iets in my lewe wil uitsorteer nie. Weet jy wat wys hy vir my? Hy sê vir my, dit niks met jou kinderdade te doen nie. Hy sê, maar jy het op 'n stadium so vinnig mense na die Here toe gelei. Jy het hulle deur die worstopper gevang en los jy hulle. En hy sê vir my, vanaand gee ek jou hart van compassion vir mense. En dis eintlik waar die bediening van berading begin het. Want wat het die Here my eintlik daar geleer? Hy het eintlik vir my geleer dat mense so in hulle kanon in is, daar is soveel trots in ons, daar is soveel seer in ons, dat ons nie op 'n plek kan uitkom soos 'n gewone kerk om te sê, maar weet jy wat, ek het seer nie. Toe die Here my die worstopper ding wys, toe kom ek agter. Maar ons kan nie net sê, hier is jy nou by die Here, en ek los jou nie. Want dan begin die werklike pad, wat jy eers stap, met die Heilige Gees, wat daar die persoon help om vry te kom. En dit is wat berading vir my is, dit is wat counseling vir my is, en dit is hoekom ek so een ontsettende hart het, vir counsel. Want wat gebeur eintlik daar? Wat is dit eenvoudig? Jy kom by die punt om te erken en te sê, Here,
precies soos daar die vrou gesê het, in bloedvloeiing. Ek het alles gedraai. Ek het al my geld uitgegee. Maar ek het gehoor dat u hier is. En ek het iets gedoen. En ek het deurgedruk. En ek het gekruip. Totdat ek gekom het by u woord en ek het dit vasgegryp. En ek het dit met so 'n passie vasgegryp. Dat Jesus op daardie oomblik weer kom stilstaan het by my lewe en sy krag deur my gevloei het om my vry te maak. En daar het ek die werking van die Heilige Gees leer ken. En ek het gesien, hy sal jou nooit langs die pad drop nie. En daarom sal jy hier sit en jy sal 'n ervaring hê van goed wat met jou gebeur. En eintlik wil die Here maar net vir jou wys. Aan watter kant van die worstopper van die lewe het jy gestaan? Het jy gedraai? Of mis jy aan die stopkant gewees het om die worst te ontvang? Watter kant was jy gewees? En ek gaan dit vir jou wys vanaand, soos wat die Here dit vir my gegee het. Ek begin inbid vir hierdie kamp. Nie dat jy enigstens beter is as 'n ander een nie, maar ek sê vir as ek hier moet staan. En ek het nie God aangegryp nie, ek kan my kanon in. Dan sal daar niks uitkom wat jou hart kan bereik om vir jou iets te beteken nie. En die Here is baie, baie besig met my, met die bruid. En elke keer as hy die bruid vat, dan wys hy vir my ons gesinne. Hy wys my daai ding. En miskien is daar van julle wat dit nie weet nie. En ek bring iets vanaand, nie so dat julle ooit een label aan my moet hang nie. Never ever. Maar hoor wat ek vir jou probeer sê. Daar is iets in my lewe wat ek gesê het. As 'n mens dit aan my doen, sal ek nie getrou kan bly of in 'n huwelik kan bly nie. Ek het sê ek sal alles kan vergewe, maar ek sal die seer van ek nie kan vergewe nie. En weet jy wat gebeur? Hy vat my daardeur. Hy vat my daardeur sodat ek die krag van vergifnis agterna kan verstaan. Sodat ek kan verstaan waarmee is die vyand besig in huwelike. Sodat ons kan verstaan hoekom het God enigszins die besluit gemaak dat sy wederkoms, dat Jesus sal terugkom en ons in die bruilof sal gaan. Hoekom gebruik hy die woord bruilof? Hoekom sê hy nie vir ons, weet jy wat, ons gaan by mekaar kom om boere te wees, om 'n mielieland te ploeg en 'n mielieland te saai nie. Hoekom praat hy van die bruilof? Want elke keer waar 'n bruilof op die aarde afspeel, is dit 'n direkte heenwysing. So moet die bruid lyk. Dis hoe die verlange van Christus na ons lyk en Vader wil uiteindelik vir sy seun 'n vrou gee. Dis waaroor het gaan. Hy praat met ons liefde. Hy sê, God is liefde en liefde is God. En wat kom die vyand? Die naaste wat hy kan hoor van gemeenskap, die naaste wat Satan kan hoor van die eenwording is, stuur die derde persoon in die huwelike in. En breek God se hart en sy droom. En breek die jong kinders van die land. Sodat hulle nie meer glo in huwelike nie. Sodat hulle die besluit maak, maar kom ons bly saam en ons patka patka. En dit maak nie saak nie. Want dit is waarom ons dink die story gaan van die lewe. En jy sien omdat God hierdie ding bring. Want hy sê vir jou, hy sal jou deur dit vat. Staan vrouens voor my, dan sê hulle vir my, ek kan nie vergewe nie. Of man staan voor my, jy verstaan Galasiërs 3 sê vir jou, dit gaan nie oor man nie, dit gaan nie oor vrou nie, dit gaan oor hom wie in Christus en sy wie in Christus is. Dan het ons hierdie verskoninkies. Maar wie wat? Jy weet nie hoe seer het ek gekry nie, ek sal nooit weer kan vertrou nie.
dan kan ek vir hulle sê, jy maak te veel saak op jou eie reg, en jy het geen reg nie. Jy het geen reg nie. Jy kan nie by 'n plek kom, na die kruisiging, en jy kan jou die reg toeëien, om te sê, maar ek sal kwaad bly nie. Wie wat gaan hy kwaad bly in jou hart maak? Dit gaan vir jou moordenaar maak. Weet jy wat gaan hy kwaad bly in jou hart maak? Dit gaan maak, as jy saam met mense lemon meringue eet, dat jy die negatiewe spreek. Dit gaan maak dat jy sê, 'n vrou soek net 'n man se geld, en 'n man soek net een ding. Jy gaan in die wêreld verdwyn, want die realiteit van die lewe is so. Jy verstaan nie, hoekom God sê, dis geweld nie. Jy verstaan nie, wat daarop rus nie. Want jy sien, God het gesê, die huwelik is heilig. God het gesê, die verhouding van die huwelik sal anders lyk, dit sal nie soos die van die wêreld lyk nie. Dit gaan anders lyk. En voor jy nie, een kind van God is nie, sal jy dit nie verstaan nie. Hoekom, Here? Hoekom? En ek so gekrek was deur hierdie goed, en so seer was, en ek sê vir jou, dis nie een rede wat God iets wil doen nie, maar hoor wat ek vir jou sê, toe kan ek mense verstaan, wat voor my staan en sê, ek het so seer gekry, ek haat, want ek was daar. Ek het net die masker goed opgesit. Tot die Here my eendag uitgehaal het, reg voor 'n preek, en hy sê vir my, die klip harte, wat jy so deur Suid-Afrika gekry het, hoor jy nog nie wat ek vir jou sê nie, hoor jy nog nie, en ek haal uit die kassie uit, briewe mes, wat Tia nog vir my gegee het, en die Here sê, nou, deur ek jou, skryf daarop, daar die klip, God is liefde en liefde is God. En ek vat dit en ek probeer skryf, en ek sê, Here, die waarheid is, jy kan dit nie sien op 'n klip nie, en hy sê vir my, gaan sê dit vir hulle. En hy vat my, daar die Saterdag in 'n hardware center, en hy sê, gaan koop klei, gaan koop patie. Hy sê, dan kom jy, jy kom uit jou hoogmoed uit, jy kom uit jou pretensie uit, jy kom agter jou maskertjies uit, jy gaan werklik vir mense begin sê, as jy aanhou om 'n klip hart te het, kan God se woord nie daarop gegraveer word nie. En ek vat daar die klei hart op die einde, en ek skryf met die mes daarop, die briewe mes, God is liefde en liefde is God. En weet jy, dit gaan so maklik in. Dit graveer so maklik in. Die wat die gemeente is, sal daar die Sondag onthou, hoe dit gelyk het, hoe dit gesmaak het, in daar die gebou van God. En ek skryf dit uit, God is liefde en liefde is God. En hy sê vir my, jy vat persoonlik daar die hart, en jy loop na elkeen toe, en jy sit dit in hulle hande, en jy bid, en sê, Here, gee ons 'n hart van vlees. Toe ek die hele kerk is, toe ek begin het met die hart, was hy so groot soos my hand, toe ek met hom klaar is, toe lê hy my twee hande vol, so sag, so sag, so sag, en ek staan daar, met daar die hart, wat so groot is, en wat so sag is, en ek sê, Here, duideliker, kon ons hierdie Sondagoggend, nie gesien het, wat u met ons doen nie, wat sê die Here? Hy sê, jou hart kan lyk soos jou hart wil, hy kan so hard wees soos wat hy wil, hoe meer jy jou hart vir God gee, hoe groter sal hy jou hart maak, en hoe sagter sal hy jou hart maak, verstaan jy, hoekom moet ons, en jy gaan dit môre ook sien, so mekaar oppas, weet jy, kry die boodskap daar agter wat ek, 3 Sondag teruggepreek het, ons is peacemakers, met ander woorde, ons praat nie een saak uit nie, die een gaan maar die hooi, en die ander een gaan maar die hooi, en dis ok, of peacetakers, met ander woorde, as ek jou kan vloek, as ek jou kan verskree, as ek jou kan vertrap,
Dan het ek jou uit die way uit. Ek het jou die pad uit. Maar wat sê die woord vir ons? Die woord sê vir ons elke tree wat ons gee, dit sal hy vir ons gee. En wat sê die woord? Die woord sê ons moet saamstem. Nou hoe kan ons saamstem as ons nie bereid is om te sê, ek lê my reg neer, want as my kant, jou kant en die kant van die waarheid. En wat hy vat ons om? Altyd sien my kant, sien daar die kant. En as nie een kant nie, want jy gaan nou hoor, as jy die verkeerde kant kies, wat met jou gebeur? Want die Heer het klaar vir jou gekies, maar jy moet vat wat hy vir jou gekies het. Dit is waar dit vandaan kom. En jy sien so vat die Heer my al hoe dieper in die kruis in, en daar die woorde wat Jesus een van die eerste uitgeroep het, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En het is so, dit wat die Heere in jou begin het, sal hy klaar maak. Ek sê December op klare vleese duine, as jy nie weet wat dit is, jy is oesterbaai. En by klare vleese duine, sit ek daar bo op, so alleen. En die Heere is met my besig. En ek sien duidelike visioen voor my, man kom staan voor my, hy het 'n blou jean aan. En ek sê vir hom, gee vir my 10 rand. Ek sien hoe die ou sy hand in sy sak steek en hy haal 20 cent uit. En God se gees sê vir my, julle probleem is, julle vra van mekaar wat die ander een nie vir jou kan gee nie. Julle vra van mekaar in huwelike wat die ander een nie vir jou kan gee nie. En dan is jou mond 7 bar gepomp. En wat gebeur? Ons kry ons stil stype. En wat gebeur? Want is ons vir ons so belangrik in die huisgesin om te wen en intussen in gees lag Satan al die pad, want nog 'n huwelik is gekrash. Waarom gaan jy in jou lewe iets deur? Sê my. Waarom? Hoekom gaan jy in jou lewe iets deur? Weet jy, jy gaan in jou lewe iets deur, om vir my te kan sê, Leonie, ek was daar. Ek was daar. En ek kan saam met jou bid, en ek kan vir jou sê, as ek het gemaak het, sal jy dit kan maak. Weet jy wat, wys die Here vir my? As jy sê, jy het vergewe, sal jy versoen. As jy sê, jy het vergewe, sal jy versoen. En nou kan jy kom en jy kan sê, maar hoe? Hoe? Nou gaan ek vir jou sê, precies dit. Dit lê nie in my of jou hande om die krag te hê, om iets deur te gaan wat bo ons krag lê nie. Sodat ons kan verstaan hoe wyd, hoe ver, hoe diep die liefde van God strek. Want jy is nie in jou huisgesin waar jy is sonder 'n rede nie. Jy is nie daar nie. So wat maak ek? Ek sien my kantoor vat, waar 1 kruis staan. Dan moet jy nou maar fight, papa. En jy moet nou maar mekaar skel. Want weet jy wat is die moeilikheid? Ons praat nie die waarheid nie. En weet jy wat is die moeilikheid? Ons kan mekaar nie in die oë kyk nie. Want as ons mekaar meer in die oë kyk, sal ons sien wat in mekaar se siele aangaan. En die woorde sal dalk minder wees. Maar ons is so trots. Ek sal jou wys, jy sal my nie seer maak nie. Ek sal jou wys, ek kan sonder jou klaarkom. Ek sal jou wys, jy is nie al een nie. Is dit die lewe? Is dit die realiteit? Is dit waarin ons vandag is? Nou dink jy, hoekom is ons gesin? Wat moet daardeur gebeur? Ons is op pad om heen te werk in voorbereiding vir die bruilof. Toe ek klein was, en jy het gepraat van dit, het ek altyd net hemel gesien. Ek het hemel gesien. Nou gaan dit nie eers meer
oor hemel nie. Dit gaan oor die dieper saak, dit gaan oor die bruilof, dit gaan daar oor om te verstaan, maar hoe lyk God se hart? En ek berei voor, en ek is in voorbereiding deur die Heilige Gees vir die konferensie. En hy vat my na iets wat glad nie woordgebaseer is nie, glad nie, ek kan dit vir jou nêrens in die skrif wys nie. Maar gaan ek vir jou verduidelik, hoe die Here dit vir my verduidelik het, hoe hy my die openbaring gegee het. We call it crucifixion, he calls that a proposal. Wat het eintlik daar gebeur? Dit was die kruisiging gewees. Maar weet jy, dit is waar Jesus vir jou en vir my gevra het, word een met my, sodat ek jou kan een maak met die Vader. Word een met my, sodat ek jou kan inbring onder die Vader se heerskappy. Word een met my, sodat ek jou kan uitbring uit die duisternis tot in die wonderbare lig van God in. En as ons nie een is met hom nie, weet jy waar val ons uit die bus uit, want ons is nie een met hom nie, en dan begin ek en jy die ervaring hê, maar God sien ons alleen raak, en dit is nie soos dit moet wees nie, want hy kyk na ons deur Christus. Dis hoe dit veronderstel is om te wees. Wat het gebeur? Hy sê drie getuig. Dit is vir jou baie, baie belangrik, die woorde drie getuig in 1 Johannes 5 af vers 3. Hy sê, bo in die hemel is het God. Is die woord, is die Heilige Gees, met ander woord, hy praat van die drie eenheid. Hy sê drie getuig onder op die aarde, die bloed, die water, die gees. En hy wys vir my, by daar die kruisiging, waar Jesus se hart deurboor is, wat het daar gebeur? Jy moet vir my mooi hoor. As jy nie onder die krag van daardie genade van Jesus se hart staan nie, sal jy jou die reg toeëien om vir mense kwaad te wees en mense af te skryf die res van jou lewe. En as jy nie jouself jou nie bring onder daardie krag van die bloed en die water wat uit sy sy uitgestort is nie, dan sal jy nooit ooit besef, ek is skoon gewas nie. En jy sal altyd kom, jy sal 'n rede soek, om jouself te veroordeel. Dit is nie so erg, om by die sonde vergifnis uit te kom nie, maar om dit te aanvaar, is baie erger. Om te kan besef, dit wat Dani vir ons probeer sê. Ons is vrygekoop. Ons is losgekoop. Maar wat sê die realiteit van hierdie lewe vir ons? Hoe voel ons? Want ons gaan altyd oor na dit toe. Hoe voel ons? En daarom kom die Here en hy sê, maar God soek ware aanbidders, wie hom aanbid in gees en in waarheid. Nie hoe jy voel nie, maar uit die perspektief uit van hoe hy jou sien, uit die perspektief uit wat hy vir jou gedoen het. En Jesus kon vir jou gedoen het aan daardie kruis alles, want hy kan niks byvoeg nie. Daarom het hy aan daardie kruis uitgeroep, it is finished. Waarvoor ek gekom het, het ek volmaak klaar kom maak. Ek het dit klaar kom maak. En wat sê hy? Ek sal die Vader bid, dat hy wat sal doen. Dat hy julle, in die Engels sê dit vir my mooier, die kamferter sal stuur. Want hy het geweet, vir my en vir jou, om te vat wat by die kruis gebeur het, is so groot bo ons verstand, dat geen prediker, geen een op aarde dit ooit vir ons sou kon oopbreek nie, en daarom sê hy, ek gee die kamferter, sodat hy binne in jou kom woon, om dit vir jou te openbaar. Maar ons probeer op ons manier, en in ons opinie dit openbaar, en jy gaan nie die openbaring kry, as het van dit afhang nie. Ek wil vir jou vraag, gaan na Lukas 23 toe, ek wil vir jou iets daar wys, ek wil met jou praat oor
vra wat mense het oor die algemeen. Maar eers wil ek met jou praat oor die kruis. Af vers 33, maak oop jou woord en vat dit en leer daarin en weet dit, die Here sal jou nie drop langs die pad nie. Hy sal dit vir jou leer tot jy dit verstaan. Jy kan 12 uur die nag na hom toe gaan, jy kan 3 uur die oggendure na hom toe gaan, hy sal aanhou om dit vir jou te verduidelik tot jy die krag van vergifnis verstaan. En toe hulle op die plek kom wat hoofskedel genoem word, het hulle om daar gekruisig. Hy was nie alleen nie en die kwaaddoeners een aan die regter en een aan die linkerkant. En Jesus sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En hulle het sy klere verdeel en die lot daaroor gewerp. Wat sien jy hier? Die een aan die linkerkant, die een aan die regterkant is eintlik die verteenwoordiging van ons. Die res wat daar staan is die res wat nog nie besluit te maak nie. Wat sê die Here? Hy sê ek vergeef hulle, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie waarmee hulle besig is nie. En ek wil jou vat na hierdie skrif toe. Vers 39. En een van die kwaaddoeners wat opgehang is, het hom gesmaad en gesê, as u die Christus is, verlos u self en ons. En daar is 'n heenwysing na ons as mensdom. Met ander woorde, ons sê, Here, as u die Christus is, moet nou nie net iets vir u self doen of beteken nie, maar doen dit vir my. En dan word dit waarvoor, waarna toe wys dit? Na ons, wat die Here aanbid, om eintlik die voordeel te trek uit wie Christus is. Dan word ek strei nie, maar ek wil Christus eintlik gebruik vir myself. Die ander een antwoord en bestraf hom en sê, vrees jy ook God nie, terwyl jy in dieselfde oordeel is. Anderwoorde, wat sê die ander een vir my? Sê, het jy nie respek vir die posisie wie Jesus is en wie jy is nie? Besef jy nie eintlik hoe verlore jy is nie? En hy gaan aan. Hy sê, ons is regverdiglik aan hierdie kruis vas. Dis ons verdiende loon, ons is kwaaddoeners, ons moet maar hier hang. Ons verdien hierdie loon van ons dade, maar hy het niks verkeerd gedoen nie. Let op na die krag van die bloed van die lam. Want die waarheid is, vir ander is het gemors, vir ander gestort. Nou gaan iets anders te gebeur, behalwe die bloed van Jesus wat vir jou gaan getuig. Aan watter kant het jy gehang? En hy sê, Jesus, dink aan my Here, wanneer u in die koninkryk kom. Dink aan my Here, wanneer u in die koninkryk kom. Hy was op daardie stadium so enkie van die Here af gewees. Ek dink nie, as jy soveel pyn en ellende aan die kruis het, en jy hang na by die verlosser, dat jy baie krag en bultes het nie. Ek ervaar, dat hy eintlik het net uitgekreun het, as hy in die koninkryk kom. Met ander woorde hy sê, hy maak die verklaring daar en hy sê, ek weet daar is beter as hier, weet jy dit? Weet jy dit? Dink aan my, as hy in die koninkryk kom. En een keer wat die Here ook vir my gewys het, en
dis die skrif gefundeer nie, maar ek gaan dit vir jou probeer verduidelik. Alleen kom gegooi so, jy en Tia. Ek wil dit vir jou probeer verduidelik, dat jy iets kan sien. Sou hierdie die kruis wees, en ek sou dit doen. Ek gaan jou 'n maklike vraag vra, wat sien jy? Wat sien jy? Ek sal self dat hulle so staan. Dat hulle so staan. Dalk sien jy dit nou. Moenie aan hulle dink as mense nie. Wat sien jy? Weet jy wat wys die Here my? Hier is 'n deur en daar is 'n deur. En jy kies aan watter deur jy hang. Dankie. Want die woord sê vir ons, daar's 'n kloof tussenin. En is dit nie maar wat die balk van die kruis was? Die kloof. En is die waarheid waarmee ons is. Nie om mense te bevrees nie, maar dat jy kan verstaan hoe groot God se liefde vir jou is. Want so lief het hy die wêreld gehad. En die wêreld sê vir jou, toe jy verlore was, toe jy van hierdie wêreld was, toe jy niks geweet het nie. Sodat wanneer jy hom kies, en weet jy hoe ver gaan hy met daardie keuse, hoe ver help hy jou met dit? Hy sê, jy het hom die eerste gekies, nie, hy het jou eerste gekies. Jy het nie eerste na hom toe gekom, nie, hy het eerste na jou toe gekom. Nou wat kom sê hy vir jou daardeur? Hy sê vir jou, as jy eendag verlore gaan gaan, dit moet ooit, daar die verskriklike skokkende dag ooit wees, dan sal dit oor een rede wees. Jy het God se liefde reject. Want as jy hom kans gee, soos wat ek die woord verstaan, om jou lief te hê. As jy hom kans gee om jou lief te hê, sal jy vir hom lief word. Sien, ek het altyd met daai ding gesukkel. Hoe moet ek vir u nog liewer word? Dan sal jy vas en jy sal bid en jy sal dit doen en jy sal dat doen. Tot die openbaring tot my kom. Jy kan hom nie lief hê nie. En ek begin hier die eenvoudige gebedjie bid. Here, leer my u lief hê. En my lewe draai so. Want wat gebeur toe in my? Toe kan ek uitkom by die rus. En wat doen die Heilige Gees in my? Hy wie God die beste ken, wat begin hy doen? Weet jy hoe lief het die drie eenheid mekaar? So waar jy sukkel, wat gebeur daar? Wat is het wat daar gebeur? God die Heilige Gees wys jou uit jou uit hoe lyk liefde. So jy kry die voorbeeld van hoe om lief te hê. En jy sit in die pound seat, want dit gaan nie oor jou krag mee nie, maar dit gaan oor sy genade wat in jou is, want is God wie God lief het. En hoe raak het nou? As jy bid oor goed in jou lewe, dan kom jy agter. Maar jy bid deur die Heilige Gees, want die Heilige Gees weet wat God se hart is. En dit gaan nie oor die feit van sonde doen nie, maar waaroor gaan dit? Dit gaan daaroor omdat jy besef wat die prys was en jy besef dat jy vrygekoop is, leef jy saam met Jesus, want is net hy wat in die middel is, soos hy sê, waar twee of drie in sy naam vergader is, hy in die middel, dis net hy in die middel, wat my en jou vryspraak is. Maar as ek het nie vat nie, wat gaan met my gebeur as ek het nie vat nie? Hoe kan ek het vat, as ek nie die gees van God het nie? Hoe kan ek groei,
as dit nie hy alleen is wat my maak groei nie. Want jy kan hierdie naweek hoor, een saai, een maak nat, ons het die hele tyd so beurte gemaak. Maar alleenlik sal jy kan groei, die Christus wat jou laat groei. Nou kom mense dan vra hulle, hoe hoor ek God se stem? Dis waarmee mense oor die algemeen sukkel. Jy hoor God se stem deur te hoor wat hy in die woord sê. Dit is hoe jy dit hoor. Jy hoor God se stem deur te lewe en nie te maak asof jy 'n gipspop is of 'n gegrafte wit gekalkte graf is nie. Man, jy lewe en dit is waarvan ek gehou het wat Daniël gesê het. Jy val nou en dan en die grootste anointing wat die Here nog ooit vir my gewys het is toe hy my gevra het, "Waar het Petrus geval?" Toe hy éventueel uit die boot uitgeklim het en op die water geloop het, toe sê hy, "Waar het hy geval?" En ek lees, "Here, by sy voete, by voete." By u voete. Die Here hom gelos. Maar toe hy roep, wat het die Here gedoen? Hy het hom uitgetrek. Wat het hy toe met hom gedoen? Vir hom gesê, daar gaan jy weer. Ek sien, hy het saam omgedraai en teruggestap na die boot. Kan ek vir u iets sê? Die realiteit. Ons kom baie keer by plekke, baie, en denk ons, wow, ek is so tjaf. Die mense noem dit, ek het arrive, anders sal dit iets anders te noem. Kyk hoe loop ek op die water, kyk hoe loop ek op die bevel van die woord. Dan is dit een oomblik wat jy wegkyk van hom af. Daar gaan jy. Wat maak hy? Here help my. En hy trek jou uit, maar hoor nou, wat doen hy met jou? Hy loop met jou nie vorentoe nie, maar terug. Hy loop met jou terug, sodat hy vir jou kan sê, ek is nie die Here wat van jou verwag om volmaak te wees nie, as daar goed is in jou verlede, en as mense in die boot, wat vir jou sê, Petrus, jy gaan dit anyway nie kan doen nie, gaan ek jou nie drop nie, ek gaan saam met jou loop terug in jou verlede en tot by hulle. Ek gaan jou nie los nie. Want weet jy waar los die lewe ons in ons verlede? Sê maar, daar was ergens voor jou nou een remote. En jy kon by die slegte plekke in jou lewe gedruk het forward, wie sou dit doen? Almal. Sê maar, daar die remote het 'n knoppie en jy kon dit gedruk het terug na jou verlede toe om te sê delete, wie sou dit gedoen het? Almal. En sê maar, jy sal wou stilstaan by die loflikhede en die lieflikhede wat ook deel is van ons lewe, wat knoppie sou jy druk? Pos. En dit is wat die lewe is. En daarom sê hy vir jou, hy probeer eintlik vir jou sê, daar's twee dae in jou lewe wat jy niks kan aan doen nie. Gister en môre. So wie in hierdie plek is so groot om in jou mislukkings in te kan stap sodat jy dit kan gaan omruil by die kruis? Wie? Wie ken nou al jou gedagtes? Wie ken die genuine jy in jou huis? Wie is daar by jou, as jy die deur toemaak, en jy is 'n openbare sukses, maar privaat mislukking? Wie is daar? Weet jy wat gaan die wêreld vir jou sê? Die wêreld gaan vir jou sê,
maar hoe kan jy die woord bring? Dis wat die wêreld vir jou sal sê, dis wat die wêreldstandaard vir jou sal sê. Maar hy, wie aan die middelste kruis gehang het, die kruis wat gereserveer was vir Barabbas, die grootste sondaar wat hy gaan ophang het, wat sê hy vir jou? Hy sê vir jou, weet jy, toe ek aan daar die kruis gehang het, was daar 'n oomblik gewees, wat ek presies vir jou kan sê, toe jy geval het Petrus in die water, het ek jou deurgedra by die kruis. Ek het jou deurgedra. Daarom sê ek vir jou, wat is innerlike genesing? Jy moet mooi hoor hoe verduidelik hy het vir my een oggend. Hy sê vir my, bo die kruis, bo die dwarsbalk, roep Jesus uit, dit is volbring. Hy roep uit, Vader in die hande gee ek my gees oor. En hy vat by die plek en hy sê vir my, dit is eintlik waar ons oorwinning lê. Ons moet sê, Vader in u hande gee ek my gees oor. Want wat gebeur aan die onderkant? Wat het gebeur by die voete van Jesus? Wat sê Genesis 3 vers 15? Wat het ons heel naweek nog gehoor? En ek sal vyandskap stel? So wat sê hy? Wat gaan by die voete van Jesus gebeur? Hy gaan die Satan se kop vermorsel en Satan gaan hom aan die haak skeen by. Dis wat hy sê. Maar wat sê elke goeie Christen as ons die high powerful woorde wil gebruik om iemand te beïndruk? Ek kom nou net van die voete van Jesus af. Is dit so? Weet jy wat gebeur by die voete van Jesus? Dis waar hy Satan se kop vermorsel het. Dis waar Satan gesê het, ek sal jou in die haak skeen byt. Of waar dit uitgekom het, waar God gesê het, want luister, Satan kan niks doen nie. As God hom nie toelaat nie, dit was die grootste vrymaking deel van my lewe, as God hom nie toelaat nie, kan hy zilts doen niks. Nou is die vraag, hoekom word dit toegelaat? Wat gebeur daar? Wat gebeur daar? Ek gaan vir jou die skrif opsit, die volgende, wat keer dat ek deurbreek, dis wat mense sê. Want ons wil voel. Ons wil voel. Dat die salwing wat op Dani is, oorgaan na ons toe in praise and worship. En wanneer ons dit voel en ons noem dit hoendervleis of whatever ook al, dan sê ons, maar nou het ek die salwing ervaar, dis veel groter as dit, dis die Heilige Gees wat in my beweeg tot eer van God en is hy weer my lewe wat ek ervaar. Nou vraag ek jou die vraag, dink jy, die Heilige Gees wat in jou woon, sal nie reageer as God geloof word nie? Hoor wat ek jou vra. Maar waar kom ons uit? Ek moet dit voel. Ek moet dit voel. Hier breek ek nou deur. Met alle respek. Soos daar die telefoontjie, masjienkies waarmee ons mekaar gechoke het as kinders. Dan hou vas jy hande en hy draad moet eers deurgaan en tadadada, daar voel jy hom. Dis nie waaroor dit gaan nie. Jy by die plek uitkom, so gauw as moontlik, om te kan besef, ek kan nie eers glo nie. Sê is my moontlik nie. Maar as Godse gees, wie in my woon, wat my oomblik vir oomblik vir oomblik help, om die openbaring te snap wie die Here is. Ek kan die salving maak nie. So as jy gaan afhang van, voel af, gaan jy verskriklik lank wag. Om by die leen verby te kom, ek moet deurbreek. Want jy moet nie deurbreek nie. Jesus het dit vir jou deurgebreek. Dat hy voorhangsel geskeer het, van bo tot onder oop geskeer het, is dit verby dat ek en jy moet voel, ons moet deurbreek.
verstaan jy? En nou wag ons daar ons gol af, amper kan ek sê, want die kerk het die passasiersboot geraak en die bemanning is bietjie en die bemanning moet rondhardloop wie die bediening doen, so die passasiers goed voel, maar wat het Jesus vir Petrus gesê, wat het hy geroep? Hy het gesê, vat jou boot en gaan uit. Maar ons moet voel, ons moet goed voel, ons moet bepreek word, tot ons goed voel. En eintlik is alles afgehandel. So gaan jy ooit weer sê, ek moet deurbreek, of gaan jy nou by die question uitkom, maar hoe gaan ek het kan glo? Want jy sien, geloof kan jy nie glo nie, want geloof is die onsienlike. Hoe kon Petrus gesien het, hoe hy op die water gaan loop? Hoe kon hy dit gesien het? Hy moes dit gedoen het. En hoe meer jy dit doen, hoe meer begin jy by die groter prentjie uitkom. Maar my liewe genade, die lewe gaan nie oor my nie. En miskien moes ek iets van die lewe gesmaak het, sodat ek vir ander mense kan aanmoedig deur die woord en vir hulle sê, maar jy kan dit maak, op grond van wat gebeur het by die kruis. Jy sien, die kruis is die verdeler van die hele mensdom. Die hele, hele mensdom. Jy kan nie vanaand in die middel val nie. Want is soos wat Dani gesê het, dan dink jy, I am holy and the lamp. Daar was net een kruis. Net een kruis in die middel. En daar was twee weerskante. En dat jy jouself sal afvra, waar staan ek? Waar is ek? Is hy vir my so groot, dat ek glo? Alhoewel ek nie die plek kan sien wat hy vir my voorberei het nie. Dat ek weet, soos ek weet, dat hy weggegaan het, net soos wat die Hebreeuwse troue lyk, of die Joodse troue lyk, hy het weggegaan om my plek voor te berei. Wat moet ek doen? Ek moet net die lamp aan die brand hou. Hoe kan ek die lamp aan die brand hou? Ek moet glo. Hoe kan ek glo? Hoe meer ek om beter leer ken, hoe meer vertroue kom. Ek sal nooit kan glo as ek om nie beter leer ken nie. Hoe leer ek om beter ken? Deur sy woord te lees. Deur letterlik te kyk na die album en te kan sien dit is hoe dit is. So wat is die kruis? Hy staan in die middel, hy veroorsaak die split, en hy gaan die split veroorsaak by elke werkplek, by elke kerk, in elke huisgesin, reg deur die wêreld. Of, hy gaan doen, precies in die vorm wat hy lyk, versoen. By mekaar bring, dat ons die groter prentjie kan verstaan. Waarom kom ek nie vry van sonde nie? Die goed is 'n challenge in mense se lewe. Hoekom kan ek nie vry kom van hierdie geïrriteerende sonde, hierdie goed wat gebeur daar met my? Want jy weet wat is die versoekinge waarmee jy sukkel, jy weet wat is die goed wat jou trip in die lewe, jy weet wat dit is. Hoekom ek vry van dit? Dat jy een iets sal verstaan. Vader, in u hande gee ek my gees oor. Vader, in u hande gee ek my gees oor. Wat sê Jesus, waarvoor het die Heilige Gees gekom? Om te oortuig van sonde. Van geregtigheid, van oordeel. Met ander woorde, ek kom by die plek uit, om te sê, Jesus het gesê, dis afgehandel. En nou, kom die Heilige Gees, en die Heilige Gees vat my dieper. Verstaan julle? Dat jy nooit ooit op 'n plek hoef te kom en verlore te voel omdat jy eintlik gered is nie. Want weet jy, dit is so. Mense sê vir jou,
Ek het die Here aangeneem en van dat ek hom aangeneem het, van dat ek oorgegaan het, vanaf die duisternis in die wonderbare lig, verklaar dit vir my, hoekom is ek nog steeds siek? Verklaar dit vir my, hoekom voel ek nou verder? Hoekom is die aanvalle so erg? Ons het mense vanmiddag daar gemiek van. 3/4 van die mense het gepraat van aanvalle. Ek wil verby die aanvalle kom. Nou gaan ek vir iets sê. Nou vasman jou stoel, want hy gaan jou hou. Dit gaan nie stop. Totdat Jesus gekom het, finaal. So waar is ons nou? Ons is by die voete van Jesus. Ons is by daardie gedeelte en ek gaan vir jou nou die skrifte gee. En ek wil dit vir jou gee, dat jy dit saam met my deur gaan. Merk dit in jou woord. Merk dit daar. Hoekom moet ek nie voel ek moet deurbreek nie? En kyk, die voorhangsel Matteus 27:51 van die tempel het in twee geskeer van bo tot onder en aarde het gebewe, die rots het geskeer. Hebreërs 6:19, ons het dit as 'n anker van die siel. Hoor wat sê hy? Kyk hoe goed ken God ons. Ons het dit as 'n anker van die siel wat veilig en vas is en ingaan tot die binnenkant van die voorhangsel. Maak nie saak hoe hierdie siel van my voel nie, daar is 'n anker. En hy het my deurgevat. Dat jy vrykom van dit. Want jy gaan soveel pressure sit op mense. Jy gaan mense dop hou in die kerk. Hoe hoog steek hulle hulle hande op? Hoeveel is hulle Bybel gehighlight? Hey, dit gaan nie daaroor nie. Gaan oor 'n veel groter saak. So wat? Wat is die antwoord vir jou siel? Siel, dit het niks met jou te doen nie. Prys die Here. Jy kan vir jou siel net sê, kom bietjie die pad uit en Satan jou op vir my lieg in die naam van Jesus. Die volgende. Efesiërs 2:5, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is jy gered, saam opgewek, saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. Wanneer is ons opgewek? Eendag. Wanneer is ons opgewek? Wat sê? Toe Jesus opgestaan het uit daardie graf uit, sê die woord vir jou, dat dieselfde opstandingskrag wat Jesus uit die doodheid opgewek het, binne in jou is, en daarom kan hy jou uit elke situasie uitred en jou uitruk, sodat jy klaar maak met dit wat vir jou sê, luister, ek is dit nie werd nie. Jy kan uit dit uitkom. Daar die boek wat ek geskryf het daar agter, to be seated in heavenly places. Die hele boek is ek gelei om te skryf, kry een iets in jou lewe uit die pad uit, en dit is nie jou man of jou vrou nie. Wat dink jy is dit? Net hierdie. Kry net hierdie uit die pad uit. Jou gedagtes gevange geneem om dit gehoorsaam te maak aan Christus. Romeine 16:20, en die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verbrysel. Die genade van ons Here Jesus Christus sy met julle, amen. En God sal die Satan spoedig onder julle voete verbrysel. Wat sê hy vir jou? Hy sê vir jou, sy genade is vir jou genoeg. Hy sê vir jou, ek weet waarmee Satan besig is. Ek weet hy is die mense moordenaar in jou lewe. Ek weet hy is die leenaar. Ek weet hy is die dief. Ek weet hy steel die joy van die Here uit jou lewe uit, sodat jy moed verloor. En God sê vir jou vanaand, ek kyk nie van 'n afstand nie. Ek is binne in jou, man, ek ken jou stryd. En daarom sal ek self hom spoedig onder jou voete verbrysel. En daarom hoef jy nie hysteries te gaan nie. Hy sal hom spoedig onder jou voete verbrysel, want jy moet iets klik. Jy het deel gehad aan Jesus se lyding aan daardie kruis. Hy het eintlik as jy daar gaan
Jy moet die prentjie sien. As jy die kruisiging sien, moet jy eintlik sien die puzzel van die lewe, hoe God jou so lief gehad het, dat hy sê, ek haal jou uit die duisternis uit, ek bring jou tot in die wonderbare lig, ek plaas jou in Christus, sodat jy die oorwinning kan hê. Want is nie jy wat die oorwinning het nie. Dis in Christus. Dis in Christus. En dit is wat van jou meer as 'n oorwinnaar maak. Want jy het die gees van God in jou, maar jy kan terugkyk na die kruis en jy kan sê, ek is meer as 'n oorwinnaar, ek is dubbel 'n oorwinnaar, want sy krag is in my. 1 Tessalonisense 5:23 en mag hy die God van die vrede julle volkome heilig maak. Het hy geweet hoe geweldig die leuns van Satan sal wees. Hier aan mekaar vir te kom sê, maar het God gesê, dat een kruisiging genoeg sal wees? En daarom wil ek vir jou iets sê, jy gaan een keer na hom toe. En daarom het hy ook vir Petrus gesê, Petrus, jy dink jy's chaff met 7 keer my maat, 490 keer 70 maal 7 keer, want hy het geweet, het maak jy hart vry, om elke keer mense te kan vergewe, sodat hy gif uit jou uitkom, maar die bad van dit is, die slang wat jou gepik het, jy word met die selle gif ingeënt, om vry te kom. So waar los het jou? Ek sê jou, ons as mens, is nie in staat, om te kan vergewe nie. En hoe gauw ons dit gaan klik, en hoe gauw ons besef, wat er krag daaruit die bloed van Jesus kom by Golgotha, hoe gauwer gaan ons nonsies los, om so fijngevoelig te wees met mekaar. Kerke loop dan leeg, omdat een ou in gedagte is, en dalk dink die antie net, het sy die stoof afgesit, of het ek hom nie afgesit nie, en sy worry daar oor, as die hoender kom brand, terwyl hy die pastoor in die preek is, en dit is 'n bietjie lang preek, dan kan die huis dalk afbrand, en nou kom jy daar verby geloop, en die tannie worry oor die hoender in die oond, en jy worry, hoekom groet die tannie jou nie? Jy is nie jou kanon in. Nou is jy dikmond. Hierdie kerk sê my nooit weer nie. Wie is die liefde in hierdie kerk nie? Hou! Dalk is jou kerk net so stikkend, sodat Jeremia 33 in vervulling kan kom, wanneer hy my gesond maak, dan sal ek gesond wees. As die seun van die mens my vrygemaak het, dan sal ek waarlik vry wees. Maar voor die tyd tjorrel ons rond in ons sielste mensie en ons versuip in ons eie siel deur die leuns van Satan en die leuns wat ek en jy glo van hom en ons eie maak. Want is mos my reg? Dis mos my reg om te revenge. En ons loop hy pad. Ons loop hy pad. Ek weet, as ons in byeenkomste is, dan lyk het asof daar geen fout is nie. En die gouer die predikers, en is nie op hulle gemik nie, maar die woord sê vir jou, eintlik die volgende, hoe sal jy tot geloof kom, as jy die woord van God nie gehoor het nie? Hoe sal jy die woord van God gehoor het, as het nie gepreek is nie? Maar wat is die sleg? Hoe nader ons die mense moet bring by die waarheid, hoe meer plastiek raak ons. Wow, kyk na my, ek het geen flaw in my lewe nie. Jy moet kom waar ek is. En wat gebeur? Mense word ontmoedig om die waarheid te praat. En die woord sê, jy sal die waarheid leer ken, en die waarheid sal jou vry maak. Wat gebeur? Die oomblik as ons kind huil, bly stil. Want ons moet mense so hard maak,
dat hulle nie meer die vertroosting van die Heilige Gees nodig het nie. Ons mense so heilig preek, dat hulle nie meer die werking van Godse Gees nodig het nie. Want Satan weet goed, as die Heilige Gees nie saam met my gees getuig, ek is 'n kind van God nie, val ek uit die bus uit. En ek sal nooit weer reg opkom nie. Hoekom is mense so stikkend? Hoekom skeer kerke mekaar so stikkend? Want wat het gebeur? Jesus breek die teken van sy liggaam en hy sê, deel het uit. En die vijand vat hy selfe woord. En hy sê, skeer God se liggaam, deel God se liggaam in stukke. Breek het op. En waar ons eintlik net moet sê, dis nie meer my opinie nie. En waar ons eintlik net moet sê, as ons nie tot daar gegroei het, wat daar die een is nie, ek verstaan nie, weet jy wat, kom doen ons, ons bring ons eie evangelie, want ons het gehoor, Paulus sê, my gospel, so nou bring ons eie. En nou, sê die woord vir jou iets gevaarlik, jy sal tot geloof kom, deur wat jy hoor. Jy is nie beter, as enige ander mens nie. En daarom gaan jy vanaand die woord hoor, wat ek vir jou probeer sê. As jy by die waarheid uitgekom het, en die waarheid het jou vrygemaak, mense, ons is in die tyd nou, wat soveel vreemde goed ons gaan begin tref, dat ons so by mekaar moet bly, maar ons is meer besig om te survive, ons is meer besig om die een op die ander een te trap, net om te oorleef, en ons moet eintlik kom by die plek om te sê, nie my opinie nie, nie jou opinie nie, my saak nie, nie jou saak nie, nie my kant nie, jou kant, die kant van die waarheid, en daarby sal ons bly, en ons sal mekaar aanmoedig, en dat ons nie ons sal wip vir elke keer, as mense met ons wil praat nie, want dit lyk so, as jy die waarheid hoor, sal die waarheid jou vry maak, al is het opbouwende kritiek. Maar as jy probleem in jou het, en jou twinkies word vier warm getrap, en eintlik is ons net besig om met jou te jive hierdie naweek, sodat jy in pas kan kom. Moet nie vir ons die skuld gee nie. Vra jouself een ding af. Hoekom voel jy nog skuldig oor dit? Of, hoekom koester jy dit nog? Kom wil jy dit nog regverdig? Vra jouself daar die vraag af, en kom vry. Hoekom hou ek aan om innerlike genesing te bedien? Hoekom hou ek aan met dit? Want jy sien, die bote moet begin uitgaan. Hy sê vir Petrus, na aanskof, nadat Jesus die woord gebring het, hy sê, gaan uit, en gooi uit jou nette, gooi dit uit. Wat sê Petrus vir hom? Hy sê, Here, ek het die hele nag lang hard gewerk, ek het die hele nag lang vis gevang. So wat sê hy eintlik? Hy sê, ek is 'n visser, ek weet om dit te doen, ek weet wat tyd om dit te doen, ek weet waar die vis is. En Jesus kyk net na sy nette. Hy kyk net na sy nette. En Petrus besef, maar Here, op u woord, sal ek het gaan doen. En hy vat een net, maar twee bote se vis word gevang. En is die bottom line. Jy sal nooit tot vervulling van jou lewe gekom het, as jy nie jou skepingsdoel uitgeleef het nie. Want jy is aan mekaar gevleg vir 'n rede.
en jy sal leeg bly, en jy sal een merk na die ander een ry, en jy sal een verband op die ander verband hê, om in 'n driedubbel verdieping huis te bly, en ek sê vir jou, daar gaan 'n gat in jou lewe wees, wat net God die Heilige Gees kan vul, en eers wanneer God die Heilige Gees het gevul het, gaan jy begin lewe. En jy gaan God se hart klop begin verstaan. En jy gaan begin agterkom. Maar ek is deur dit. Sodat ek ander mense wat in dit is, kan bemoedig om deur te kom. Want as hulle nie deur kom nie, weet jy, die hel is ook 'n werklikheid. Julle volkome heilig maak, gees, siel en liggaam, geheel en al onberispelik bewaar word, by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Daar is die woord, ek wil hê, jy moet spesifiek kyk, kyk hoe goed sy Here vir my, kyk hy kruis. Kan ek het net so aftrek, om eintlik vir jou te wys wat het daar gebeur. En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermors en jy sal in die haakskeen byt. So hoekom is die fight, die realiteit so kwaai, so erg? Verstaan jy dit nou? Kan jy verstaan, jy moet joune maak wat Jesus uitgeroep het, dit is volbring. Moet jy joune maak. Jy moet dit vat, jou eie maak. Gaan vir hulle kans gee om te bedien, staan so bykie op, rek so bykie bene, en dan gaan ons dieper in die woord ingaan, want ons weet, stretch sal ons gestretch word.